Nice is almal skinder, né? Nou God se geregtigheid is we do not gossip. Ons praat nie sleg van ander mense nie. Okay. En jy weet dit in jou hart. As jy nice is, you will tolerate it. That's being nice. Kindness is jy gaan en sê, weet julle wat? Ek sal dit waardeer dat ons nie so lelik praat van hierdie persoon nie, want as ons aanhou lelik praat, gaan ek my ongelukkig moet verskoon uit hierdie gesprek uit. So kan ons dalk eerder mooi goed sê van haar of hom in plaas van daai persoon af te breek. That is kindness. En ek wil jou vra dat jy daaraan gaan werk, want dit is baie moeilik om uit die mindset van nice oor te gaan na kindness toe, want dit voel cruel. But Jesus was not cruel, he was kind. He was strict. Hy was vir geregtigheid. Maar hy het dit met vriendelikheid gedoen. Maar hy was ook streng. So ek gaan nou die foto vir julle post hierso en dan vra ek dat jy na die verskil kyk tussen nice en kindness en dan kyk jy waar kan jy aan werk hierdie jaar waar jy nice is, soos people pleasing is en goed tolerate, en waar moet jy vir jou boundaries stel? En dan kan jy ook die boek gaan lees, die boundary boek, want hy het soos 'n self-guide wat jy goed neerskryf om jouself te leer hoe om boundaries te implement vir jouself. OK. Want dis tyd dat ons gesond word en in waarheid stap en hierdie wêreldse persepsies van leuns uit ons gedagtes uitkry. Ek's lief vir julle, hoor. Bye.